Goeiemôre en welkom by ons weeklikse oordeenking. Hierdie week is ons Liggiefees en daarom wil ek hierdie week bietjie stil staan en dink oor wat die dieper betekenis van lig is wat uit die kerk uitstraal. En hoe hierdie wonderlike liggiefees van ons ook simbolies is van ons geloof by NG Rasslo. Ons gaan dit doen aan die hand van Johannes 1 en vandag kyk ons na hoe die skrif ons leer dat Jesus die woord is wat God is. Hy wat lewe en lig is en wat deel is van ons lewens. Kom ons luister saam na die woord van die enigste en lewende Here, soos dit opgeskrywe staan in Johannes 1 vanaf vers 1 tot 5. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alles het deur hom ontstaan. En sonder hom het selfs nie een ding wat bestaan, ontstaan nie. In hom was die lewe, en die lewe was die lig vir die mense. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Tot sover die woord van die enigste en lewende Here. Johannes verbind Jesus direk met die skepping. Die woord is nie net 'n filosofiese term of 'n teoretiese konsep nie. Alles het deur hom tot stand gekom en in hom is daar lewe. Lewe wat funksioneer as die lig vir mense. Aan die eerste gehoor sê dit, die een wat alles gemaak het, kom nou die wêreld in met lewe en rigting. En in ons konteks voel ons ook dikwels verlore, leweloos. Ons soek rigting. Dit kan soos voel asof ons in 'n donker straat is, sonder 'n straatlig of karligte. Maar dan kan ons weet dat ons God, waardeur alles geskep is, kom as lig in daardie donkerte in. En dit kan nie uitgedoof word nie. Ja, Jesus, die woord, het die duisternis oorkom deur sy lewe, dood en opstanding. En as jy hom vertrou, gee hy sy lewe en sy lig. Dit verander jou identiteit en jou koers. Stel jouself voor jy kom na vanaand se liggiefees toe. En soos wat jy aankom, is die krag heeltemal af. Maar dan steek een persoon een liggie aan. En dit loop na al die liggies wat aankom. En so is Jesus. Hy breek deur die angs, deur die donkerte, deur eksamenstress, werkstres en jou eie minderwaardigheid met sy lig. En as jy 'n knallend gemoed het voor 'n toets of 'n moeilike huisgesinssituasie, sê die volgende woorde vir jouself. Jesus, wees my lig. Kies om sy rigting te volg, eerder as om op jou eie planne te bou. Kom ons bid saam. Here Jesus, U is die woord wat lewe en lig bring. Kom skyn in my donker plekke en gee my rigting in hierdie week. Amen. Dit is dan ons oordeenking vir vandag en dan sien ons julle môre vir ons volgende oordeenking.